Oefening 11, se nommer 2. Jy moet nou net vir my sê, ek dink hier kan jy nog redelik alles sien, because the recording sign sometimes goes over it. So at number 2, main thing I did here was, both of them was y is equal to something. Nee? En dit ons gesê, as albei van hulle is y is gelyk aan iets, dan kan ek mos net daai twee vergelykings gaan gelyk maak aan mekaar. Nee. Goed, maar julle sê mos julle het nie eintlik gesukkel met hierdie enetjie nie. Moet asseblief nie die fout maak nie, ek het so gelag. Gister waarsku ek vir julle. En sê vir julle, moenie stop as jy X se antwoord gekry het nie, want dis wat baie kinders doen. And then they skip the Y answer. Toe ek die huiswerk skryf, ek is by my 3de som, toe besef ek, oh shit, dis gelyktydig oplos. Ek het nie my tweede opsies gaan skryf nie. So then I had to go back, nee? So oppas, 'n mens maak vinnig my fout. You've got to give me both X and Y, nee? Okay, kan ek skip hierso? Any questions at 2? None. Right. There's number 10. Over here, same thing. Both equations that were given was in terms of y is equal to something. So, oh, Lord, okay. Thank you. Start the work. Goed, so both of them was y is equal to something, so dan gaan maak ek net daai twee vergelykings gelyk aan mekaar. Nee. Enige vrae? Is julle right? Okay, so nou van hier af waar die moeilikheid begin, nee. Okay. Kan ek maar skip? Anyone still copying? Okay, so as jy klaar is. Kan ek maar skip? Okay. Merk gou eers daar, en ek neem aan, dan gaan 'n paar van julle wees wat moet skryf. Dis hoekom ek nou sê. So dan as jy klaar is, dan skryf gou eers, en dan gaan ek nou verduidelik. So the first equation that was given, I kept it just like that. Nou, die tweede ene, hierdie enetjie. Excuse, the first equation is the one that I changed. That one. Dis kom ek hier vir jou pyltjie getrek het. So ek het hom gaan skryf as y is gelyk aan minus 5x minus 14. Nee? Because now you will see that I have both my equations in terms of y is equal to something. So dan kon ek weer dit net gaan gelyk maak uit aan mekaar, nee. Okay, ek gaan net gou so toemaak, want soms sien julle dit makliker as jy dit so stukkie kry. Okay, so that's how I got up until there. Julle almal right so. Okay, nou gaan jy sien ek sit met 'n breek, nee. En jy hou nie van breuke nie. None of us does. Okay, so the first thing I did was take that plus 1 over, and that will then become minus 1. So the minus 14 minus 1 means that I would then have the fraction on the left-hand side, and then minus 5x minus 15. Sien jy by daar? Okay,
Ek het nou gou eers my breek gaan alleen kry. Onthou, jou stappe mag dalk anders gewees het. As jy by dieselfde antwoord uitkom as ek, great, nee, dan hou ons hom net so. Goed, nou, hierdie breek wil ek van ontslae raak. The only way I can do that is to multiply with x plus 3. Maar as jy maal, moet jy elke liewe ding gaan maal met x plus 3. So as ek hierdie eerste term gaan maal met x plus 3, gaan ek net kry 5. Nee. En dan sê ek, okay, kom ons vat hierdie hele stuk, minus 5x minus 15, and multiply that with x plus 3. Wie is hier by tot daar? Is julle nog reg? Nou lyk dit aansienlik makliker, nee? Gaan dit verskillend uitwerk as Jy het gesê, al jy met x plus 3 maal, minus x. Gaan presies dieselfde antwoord kry. Ek het net kort pad gekies. Okay. Right, so now it looks way easier than what I did in the beginning. So I've got to multiply out those brackets. So the minus 5x times x will give me minus 5x squared. Minus 5x maal 3 geef my minus 15x. En hierdie middelste tweekie is ook minus 15x. And that simplified gave me the minus 30x. En dan minus 15 maal positief 3 geef my die minus 45. Okay, is allemaal nog by so ver? Nou is dit gewone, wacht, ek het op die volgende bladsy aangegaan. Kan ek skip? Okay. Al die atlete, asseblief, julle moet nou by die teerblad by die seuns koshuis by mekaar kom om op die bus te klim. Al die atlete onmiddellik daar na die teerblad by die koshuis asseblief. Okay, jy sal sien dat by hierdie stap het ek net eers, I took everything to the left hand side and made it equal to 0. Then we could take out a common factor of minus 5. Nou jy gaan sien ek het weer eens kortpad gekies. Ek het net eers gewys hoe lyk dit as jy minus 5 uithaal en dan gefaktoriseer. I showed it all in one. Is it okay? But now this bracket you can't see, that is going to be x plus 2. I lay now after the recording sign. Okay, so which means that in this first bracket x will be minus 4. And in the second bracket, x will be minus 2. Maar nou het ek nog net my x waardes. Go substitute those into either one of the equations to get x is 6, y is 6. En as x minus 2 is, gaan y wees minus 4. Okay. Onthou om jou pare mooi by mekaar te skryf, nee? Okay, jy sal sien ek skryf hierdie tweekies saam. Want as jy nou sien maar daai twee y-waardes gaan omruil het, nee, dan kan jy nie op en daar, maak seker jy skryf die maatjies by mekaar. Okay. Goed. Can I skip? Any questions? Goed. Right, hier lyk dit woes. Kom ons vat hom stuk vir stuk. Okay, so those were the equations given. Nou, ek kan nie dit gaan skryf dat elkeen van hulle is y is gelyk aan x nie, né? Okay, so daai opsie is uit. Kom ons gaan kyk gou-gou of ons miskien een van hulle kan maak. Die swemmers, julle gaan vir julle by die teerblad. Al die swemmers, julle moet nou hardloop na die teerblad asseblief. Kom ons gaan skryf hulle gou dat dit is x is gelyk aan x of y is gelyk aan x, because then we can substitute that into the other equation. So I used this equation and altered it and said that will be, if I took the 2y over, 2y is equal to 3x, en dan moet ek mos nou gedeel deur 2. Waar kom hierdie tweekie, ek weet nie waar hy gaan hom nou weer terugskuif waar hy moet wees. So dan is dit y is gelyk aan 3x op 2. Ek weet nou, sy sirkeltjie kruip weg, ja. Okay, so that's my equation 2. Nou sê ek, omdat ek nou het y is gelyk aan x, I'm going to substitute equation 2 into equation 1. Nee, so oral in vergelyking 1, waar ek y het, gaan ek nou hierdie ding gaan skryf. Nee, goed, so dan, as ek dit sou gaan doen, dan lyk hy so. X kwadraat minus 3x, en in plaas van y stel ek daai in, plus 2, en in plaas van y stel ek daai in kwadraat, minus 4. Goed. Dis nie by so ver. Okay, nou,
wil ek ontslaa raak van my hakies. I want to get rid of those brackets. So ek gaan inmaal. So x squared en dan minus 3x maal 3x op 2 geef my minus 9x kwadraat op 2. Eers gou hierdie kwadraat gaan uitsort, né? 3x op 2 kwadraat will give me 9x squared over 4 and that multiplied with 2 will give me 18x squared over 4. En dan sal jy sien hierdie 4 het ek oorgevat, so that gave me the minus 4 equal to 0. Is julle nog by? Right. Nou, weer eens. We're dealing with fractions and we don't like fractions. Hoe raak ek ontslaaf van die breuke? Of ek maal hom met? Okay, ja, jy kon nou jou noemers almal dieselfde gaan maak en dan kyk ek net nou wat bo is, maar ons soek gou kortpad. My noemers is hier 2 en 4. So ek gaan maal met 4. Nee, dis reg wat jy sê, maar jy gaan net sê maar nog 3 stappe hê voordat jy kom by waar ek nou is. Nee. Okay? So ek sê kom ons gaan maal almal van hulle met 4. Okay? En hoe kom ek by daai 4? Ek gaan kyk na waar in 2 en 4 kan indeel sonder 'n res. Okay. Goed, so as ek nou gaan maal met 4, remember every single term needs to be multiplied with 4. So the x squared times 4 geef my 4x kwadraat. Die minus 9x kwadraat op 2, maal dit met 4, dan raak hy minus 18x kwadraat. Following interruption, Brandon Smith, 11E2, please come to your maths class. Brandon Smith, 11E2 to your maths class immediately, please. O, hier is 'n 8. Wag, daar is 'n 8 weg. Hy het nou weer hier weg, ja. Alright. Kyk, is julle reg daar? Miskien moet ek met die muis net aan die ander kant van die skerm skuif, want gaan niks my goed spring nie. Okay, so ek het elkeen van hulle gaan maal met 4, né? Nou, as ek dit gaan vereenvoudig, dan gaan ek kry 4x kwadraat minus 16 is gelyk aan 0. Okay, now, yes, you could have factorized from there to get 2x minus 4, 2x plus 4, né? Maar ek het nou gesê, I took out a common factor of 4, and then I had x minus 2, x plus 2. Maar dit is dieselfde ding, né? Your answer will still be x is 2 or x is minus 2. Is julle reg? Okay, en nou soek ek nog net gou vir my y-waardes. So as x 2 is, your y value will be minus 3. And if x is minus 2, your y value will be 3. Okay. Yes. Okay, kyk gou hierso. Daar's minus 18x kwadraat plus 18x kwadraat, nee. Is jy reg? Right, laat ek hoor. Dan gaan 10 en vra. Sê weer? Bedoel jy, hoe kry ek die y-waarde? Onthou, dis mos gelyktydige oplos, né? So ek het 2 onbekendes. Daar's x'e en ons y'e. So ek mag nie stop as ek die x'e se waardes het nie. Ek moet sê wat gaan y ook wees. Nee. Dis soos wanneer jy, sê nou maar jy het net hierdie gehad, net daai gehad. Nee? Dan omdat dit mos 'n kwadraat het, beteken dit x gaan 2 antwoorde hê. Okay, so x is 2 en y is minus 2. Dis nog soos toe jy in graad 10 en graad 9 gewone 3 terme gefaktoriseer het, toe jy mos elke keer 2x antwoorde gekry. Nee. Is jy by, sussie? Okay, so sê nou maar x is 2, né? Dan gaan vat ek dit en ek gaan stel dit of in hierdie ene in of in daai enetjie in. Ek gaan nou hom gebruik want dit is makliker, né? Of althans kom ons vat daai ene. So as x 2 is, dan is dit mos 3 maal 2 en dit gee my 6. So
2y is gelyk aan 6. En dan vat ek mos daai 2 oor, so is gedeel deur en dan is y minus 3. Nee. Ja. Hoekom is hier minus 3? Hulle is omgeruil. Nee. Wat? Positief 3 minus 3. That's right. Ja. Okay. Enige vrae? Any questions? Right, can I skip? Jy het gesê jy het gesukkel met hierdie. Nou dat jy dit gesien het, is jy beter daarmee? Het julle almal nommer 7 en 8 gedoen? Ek wil lyk jy gesag is. Steek gou hand op as jy nie vir 7 of 8 gedoen het nie. Ek weet dit kan dalk nou wees omdat jy nie verstaan het nie. Okay. Voel dit vir my min genoeg van julle, so ek gaan maar aangaan, hè. Jy moet net mooi kyk en right. Kom ons begin met die begin. Okay, so that is what was given. Nee? Maar toe het ek gesê, by hierdie tweede enetjie gaan ek gou verander as ek van die minus 4y vat hierdie oor. So that's why it becomes 5 plus 4y of 4y plus 5, selfde ding mos nou, né? Okay. Now, I'm going to substitute equation 2 into equation 1. So oral waar ek 'n x gehad het, gaan ek nou daai 4y plus 5 gaan instel. So dan lyk hy so. Is julle nog by? Goed. My volgende stap is dan nou gaan maal uit daai kwadraat en hierdie minus 5 mos nou inmaal met my hakkie. Once I've done that, I'm going to take everything to the one side and make it equal to 0. Now you can see that I can actually take out a common factor of minus 3, which means that I will have y plus 1 and y minus 6. Wat beteken dat y is minus 1 of y is 6. Okay, so now I still need to get the x values of each one of those. So kom ons kyk sommer gou saam. As y minus 1 is, beteken dit 5 plus y maal minus 1, met ander woorde 5 minus 4. So x is dan 1. Okay. If your your y value is 6, it would be 4 times 6, which gives me 24, plus the 5 is 29. Julle reg? Laat ek hoor, any questions? Kan ek maar skip? Ja, skryf hier nog. Okay, terwyl julle skryf, gaan ek vir die volgende enetjie slaan. Begin. Want dan moet ek nou nie geskryf. Wil is jy nog besig? Okay, so ek gaan op, wie skryf nog? By nommer 7, okay.
sê sy klaar is, Tiane. Sê klaar. Okay. Kyk gou so lank daar, hoe ver het ek gekom? So hierdie vergelyking, this one, I just changed a bit and said let's make x the subject. So it means that x will be equal to 7y plus 9. Now I'm going to substitute equation 2 into equation 1. Okay? So dis wat ek daar volgende gedoen het. Nou wil ek net gou daar gaan bietjie vereenvoudig. So die 7y minus die 2y geef my 5y plus nee, en dit gaan vir my gee 14y, so 15y plus 18. My kom 12. Lekker lei. Well, dis groot 2 to 5. Okay, kyk gou. I'm going to say 9 times 18 is going to give me 162, and then I subtract the 12 that was on the other side. So that gives me 150. And now it will be equal to 0. Is julle reg daar? Okay, nou hierdie is groot getalle, so I'm going to take out 75 as a common factor. Nou lyk dit aansienlik beter. So as ek daai gaan factoriseer, I'm going to get y plus 2 and y plus 1. Wat beteken y gaan wees minus 2 in the first bracket. Of in die tweede hakie, y gaan wees minus 1. So we go substitute that in, which means that if y is minus 2, x will be minus 5. En as y minus 1 is, dan gaan x wees 2. Okay. Okay. Enige vrae? Any questions? Okay. Right. Now, ek gaan gou eers die recording stop, want ek het baie wat ek gou wil uitdeel, en ek wil nie die recording so lank hê nie. Huh?